Ryan Walt, Suid-Afrika se panfluitspeler en broer Steven Sterling, sanger en akteur, stel bekend die kerssangdiens, die rede vir die fees. Ons hanteer die hele diens of skakel in by die gemeente se tema. Alom bekende kersliedere wat inskakel by enige Christelike kerk denominasie, is sedert 1996 'n groot gunsteling. Ons doen ook 'n kombinasie van ligte en kersliedere vir gemeente kersetes en afsluitings. Ons program en formaat is beskikbaar op aanvraag.